Ons gaan by tye regtig kwaad raak vir mekaar. Maar ek dink dit is die idee dat jy ook konflik kan gebruik as inligting. So hierdie kwes my. Dit is iets wat my seermaak, my ongemaklik maak. Maar dit is dalk ook belangrik dat ons hier deur moet werk. En ek dink dit kan verhoudings dieper maak en versterk. Dit is so belangrik. En wat John Gottman ook noem, is dat ons baie keer klein herstel aktiwiteite moet toepas. Met ander woorde, klein dingetjies moet doen. Alles net vir die ander persoon te sê, ek is steeds hier. Ek weet jy is kwaad, maar ek gaan nie weg nie. Ek is hier. So ons kan nie deurkom. En daardie beklemtoning van jy is nie besig om 'n muur te bou nie, maar dat jy ook in die proses is om jouself rustig te maak sodat die konfliksituasie nie 'n probleem word nie, maar iets is wat ons saam kan deurgaan en dan ook natuurlik dit kan gebruik as ons weer in so 'n situasie is om te sê, okay, maar die vorige keer het ons hierdie gedoen. So dalk moet ons kyk of ons weer dieselfde tegnieke kan gebruik in hierdie nuwe rooi sone.